Ek wil vandag vir jou vraag vir hom. Wat maak jou lam? En dit is nou nie in 'n goeie konnotasie wat jy nou dink dalk 'n persoon wat vir wie jy lief is of admireer wat jou knie lam maak nie. Maar as ander goed wat ons knie lam maak wat nie goeie goed is nie, wat 'n negatiewe uitwerking en effek in ons lewe het. En ek gaan so 'n paar noem, daar's natuurlik baie, maar daar's soveel gebeure in die wêreld. En eers is wat ons gaan kyk is die ongewone natuurverskynsels. Die afgelope tyd hier in die Kaap en het ons gesien, was hier so storm en het vloede veroorsaak, wat ongewoon is vir hierdie tyd van die jaar. Ons sien in die wêreld van natuurrampe soos droogtes, ander vloede, ernstige goed. En dan sit jy al nie, dan staan ook hierdie wêreld, Jesus wat deesdae opkom en ongewone rigtings wil ingaan en dinge wil afdwing op die mens wat net nie lekker sit op ons nie. Want die wêreld wil in 'n rigting ingaan en die mense in beheer wil so graag hierdie narratief druk. En is nie altyd goed vir ons as mense nie. As ons kyk na die ekonomie, en dan mens sien hoe die wêreld geldeenhede vou in die wêreld, jy self sukkel, dit is moeilik om kop oor water te hou. Ons sien oorloë, en een van die grootstes is juist nou hierdie oorlog met Rusland en amper die rest van die wêreld, wat daar soveel van die wêreld betrokke by hierdie oorlog, dat hulle reken het kan 'n baie ernstige oorlogssituasie veroorsaak. En as 'n mens van dit alles hoor, lê dit nie 'n mens lam nie. Dis is die ou mense gepraat het van lam lê. Die Bybel sê in 2 Timoteus 1 vers 7, is 'n bekende teksvers, want God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag en liefde en selfbeheersing. En het jy agtergekom, die teksvers sê, God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, want vrees lê jou lam. Vrees maak dat jy nie wil aangaan nie. Vrees maak dat jy nie kan gefokus bly op dit wat belangrik is nie. Vrees is dan die teenoorgestelde van vertroue. En dit beteken vertroue in God. En die vraag is, kan jy God werklik waar vertrou? Kan jy met jou hele hart sê, ek vertrou God met my hele wese, maak nie saak wat gebeur nie. Want jy sien, partykeer vergeet ons, in al hierdie chaos in die wêreld en in ons lewens, is hy in beheer, en hy bly in beheer. Hy word nie onkant gevang nie. So al hierdie gebeure, vang hom nie onkant nie, want hy is in beheer. Hy weet presies waartoe alles heen gaan. So dis moet ons nie toelaat dat vrees ons verhouding met God nie alter nie. Ons moet nie toelaat dat vrees maak dat ons nie God kan vertrou nie en om een kant te skuif omdat ons so angstig is dat ons nie kan sien wat hy doen rondom ons en in ons lewens nie. So ek wil jou aanmoedig, as jy lam lê as gevolg van vrees, staan op, want God is in beheer en hy bly in beheer. Moenie vrees nie. Kom ons bid saam.
Here, baie dankie dat ons kan weet dat as ons in situasies is, moeilike probleme, U is in beheer en U bly in beheer. Help ons wat vrees en lam gelê word deur vrees, dat dit nie ons oorweldig en oorheers nie, maar dat U vertroue in U na vore sal kom, want U is in beheer en U bly in beheer. En ons sê dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.